te maak by Daniël. Die brief Daniël. Daar is 'n video wat ek graag sou wou gewys het. Maar dalk na die tyd, Benny, dalk na die tyd sal ons om dalk net so vinnig wys, so kort videoetjie van 5 minute lank oor 'n soortgelyke ding wat gebeur hier in Daniël. Daniël gaan ons saam lees die bekende verhaal Daniël 3. Ons gaan saam lees Daniël 3 en ons gaan kyk na die gedagte oor die laaste dae, oor hoe warmer dit gaan word in hierdie wêreld waarin ons lewe. Maar voordat ons daar saam lees, kom ons buig ons hoofde en ons vra vir die Here om deur hierdie woord dan ook vanmôre tot ons elkeen se harte te spreek. Here Jesus, baie dankie dat ons vanmôre die tyd kan neem rustig te raak en U te kan aanroep en ons volle aandag te kan gee by U woord. Want U woord is soos 'n hamer wat 'n rots verbrysel. U woord, Here, is soos vuur wat verteer. U woord is soos 'n tweesnyrende swaard en dit dring deur en maak skeiding tussen siel en gees en gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorleggings en gedagtes van die hart. Ek dink so aan Timoteus, waar Paulus skryf, want die woord is deur God ingegee, ingeasem, en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing. Dan sê hy daar verder in vers 17, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. U woord is daar, sodat ons toegerus kan wees, en kan weet. Ek dink so aan u eie woorde, Here, toe u op aarde was, daar in Matteus 24, sê u vir hulle, kyk, ek het dit vir julle vooraf gesê, sodat wanneer dit gebeur, julle nie angstig sal rondkyk en sal gryp na verskillende dinge nie, maar dat julle julle oë gefestig sal hou op die Here Jesus, op die leidsman, op die volëinder van die wêreld. Here, ons het so groot wolk van getuies. Daarom dat die kinders van die Here in die tyd waarin ons lewe sal brand ywerig vir U. En nie sal wees soos die Emmausgangers wat sê, was ons harte nie maar brandende in ons, toe hy met ons op die weg gespreek het nie. Here, is ons harte nog brandend? Here, ons luister in die week na getuienis van die vuur en die branding van iemand wat by die Here uitgekom het. Here, is daar nog 'n vuur in die hart van kinders van die Here oor die werk wat U gedoen het? Of is dit so lang terug en ons staan op daardie werk en ons het nog nie weer werke in ons lewe gehad van toe af nie. Here, mag ons daagliks sterf, mag ons gedurig deur dieper ontmoetings met U hê. Here, ons leef dan in sekere tye. Die duisternis skuil nie meer in die duisternis nie. Die duisternis word vandag lig genoem en die lig word vandag duisternis genoem. Soos die Engelsman sê, alles is upside down. Here, alles is onderste bo. Dit wat reg is, is vandag verkeerd. En wat verkeerd is, is reg. En om te dink, U het dit al in die begin gesê. Paulus skryf vir Timoteus, daar sal 'n tyd kom, wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie,
maar omdat hulle in die gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraars versamel, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel, en die oor sal afkeer van die waarheid, en hulle sal wend tot fabels. Here, ons sien dit. In die tyd waarin ons lewe, mense gaan soek kerke, want hulle wil gekielie word in die ore. Mag ons begeerte vanmôre wees, Here, sê vir ons wat staan daar. Here Jesus, kom praat U met ons. Maak dit van toepassing op my eie lewe, Here. Dat die boodskap heel eerstens met my sal praat. Here, verder wil ons bid vir hulle wat hier is nie. Ek dink aan baie wat siek is, ek dink aan oom Edward, ek dink aan oom Norkie, ek dink aan oom Henny wat self nie lekker is nie. Ek dink aan Nadia. En elkeen op die siekelys sal U by hulle elkeen gaan stilstaan en genesingswerk doen soos net U kan. En mag ons U eer vir elke werk wat U doen. Here, ons is as gemeente is hier saam, is lang naweek baie is weg, maar dankie Here vir hulle wat vanmôre hier is, wat 'n begeerte het na U woord. En Here, hulle wat sou inluister of later sou luister, dat die woord ook sal stuur. En soos daar gebid is in die konsistorie, dat U woord keer nie ledig na U terug nie. Stuur Here U woord daar waar dit U behaag. En word Jesus Christus en hom as gekruisigde verhoog. Ons aanbid U, Here. Amen. Ons lees Daniël hoofstuk 3 vanaf vers 1. Ek wil graag die hele gedeelte met u saam lees. So as die stem klaar raak, dan sal ek maar die vrou oproep om verder te kom lees. Daniël 3 vers 1. Koning Nebukadneser het 'n beeld van goud gemaak. Sy hoogte was 60 L, sy breedte 6 L. Hy het dit opgerig in die dal Dura, in die provinsie Babel. Daarna het koning Nebukadneser die landvoogde, die bevelhebbers en die goewerneurs en die raadsmanne, skatmeesters, die regters en die hoofamptenare en al die bestuurders van die provinsie laat versamel, dat hulle moes kom na die inwyding van die beeld van koning Nebukadneser opgerig het. Toe het die landvoogde, die bevelhebbers, die goewerneurs, die raadsmanne, die skatmeesters, die regters en die hoofamptenare en al die bestuurders van die provinsie bymekaar gekom by die inwyding van die beeld wat koning Nebukadneser opgerig het. En hulle het voor die beeld gaan staan, wat Nebukadneser opgerig het. En 'n uitroeper het hardop geroep, julle word aangesê, o volk, nasies en tale, sodra die geluid hoor, van die horing, fluit, siter, luit, harp, doedelsak, en van allerhande musiekinstrumente, moet julle neerval en die goue beeld wat koning Nebukadneser opgerig het, aanbid wat koning Nebukadneser opgerig het. En hy wat nie neerval en aanbid nie, sal op die daad binnen in die brandende vuuroond gegooi word. Daarom het op die oomblik, toe die volk die geluid van horings, fluit, siter, luit, harp en allerhande musiekinstrumente hoor, al die volke, nasies en tale neergeval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadneser opgerig het. Op grond daarvan het tegelijkertyd Galdeërs manne nader gekom en die Jode aangeklaag. Daarop het
hulle koning Nebukadnezar gespreek en gesê, mag die koning vir ewig lewe, u o koning het 'n bevel gegee, dat elke mens wat die geluid van die horing, fluit, siter, luid, harp en doedelsak, van allerhande muziekinstrumente hoor, moet neerval, en die goue beeld aanbid, en dat hy wat nie neerval, en aanbid nie, binne in 'n brandende vuuroond gegooi moet word. Daar is Joodse manne, wat u oor die bestuurder van die provinsie Babel aangestel het, Sadrag, Mesag en Abednego. Hierdie manne het hulle dien u gode nie, en die goue beeld wat u opgerig het, aanbid hulle nie. Toe het Nebukadnezar toornig geword en woedend bevel gegee om Sadrag, Mesag en Abednego te laat kom. Daarop is die manne voor die koning gebring en Nebukadnezar het gespreek en vir hulle gesê, is dit met opset, Sadrag, Mesag en Abednego, dat julle my gode nie dien nie en die goue beeld wat ek opgerig het nie aanbid nie? As julle dan nou, sodra julle die geluid van horing, fluit, siter, luid, harp en doedelsak van allerhande muziekinstrumente hoor, bereid is om neer te val, die beeld wat ek opgemaak het, te aanbid, goed, maar as julle nie aanbid nie, sal julle oombliklik binne in 'n brandende vuuroond gegooi word. En wie is die God wat julle uit my hand kan verlos? Wie is die God wat julle uit my hand kan verlos? Sadrag, Mesag en Abednego het geantwoord en aan die koning Nebukadnezar gesê, ons ag dit nie nodig om u hierop te antwoord nie, om u antwoord te gee nie. As ons God wat ons dien, in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuuroond en uit u hand, o koning, verlos. Maar so nie! Laat dit dan bekend wees, o koning, dat ons u gode nie sal dien nie. En die goue beeld wat u opgerig het, nie sal aanbid nie. Toe het Nebukadnezar baie woedend geword en sy gelaatstrekke het verander teenoor Sadrag, Mesag en Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat het eintlik nodig was. En aan sommige van die sterkste manne wat in die leer was, het hy bevel gegee om Sadrag, Mesag en Abednego te boei, om hulle in die brandende vuuroond te gooi. Toe is daar die manne geboei, met hulle mantels, hulle broeke, hulle tulbande, en hulle ander klere aan, en hulle is binne in die brandende vuuroond gegooi. Omdat dan nou die woord van die koning streng en die oond uitermate verhit was, het die vlam, die vlam van die vuur daar die manne wat Sadrag, Mesag en Abednego opgeneem het, doodgebrand. Maar daar die 3 manne, Sadrag, Mesag en Abednego, het geboeid, binnen in die brandende vuuroond geval. Toe het koning Nebukadnezar verskrik geword, en haastig opgestaan, en hy het sy raadsmanne toegeroep, gespreek en gesê, het ons nie 3 manne geboeid, binnen in die vuur gegooi nie? Hulle antwoord en sê, aan die koning, sekerlik o koning, en hy antwoord en sê,
Kyk, ek sien vier manne, los binnen in die vier wandel, sonder dat daar een leidsel aan hulle is. En die voorkoms van die vierde lyk soos die van een goeie seun. Toe het Nebukadneser nader gekom, na die opening van die brandende vuuroond, daarop gesê, Sadrag, Mesag en Abednego, knegte van die allerheiligste God, gaan uit en kom hier. Nee, jou slap koning, kom jy binnen in. Hoekom die koning nie ingegaan nie? Hy is dan so groot mond. Hy kon nie ingegaan nie. Kom jylle uit, want ek kan nie inkom nie. Knegte van die allerhoogste God, gaan uit en kom hier. Toe het Sadrag, Mesag en Abednego uit die vuuroond uitgegaan. Daarop het die landvoogde, die bevelhebbers, die goewerneurs, die raadsmanne en die konings vergader, daar die manne gesien dat die vuur geen mag oor hulle liggame gehad en die hare van hulle hoof nie geskroei het nie en dat hulle mantels geen verandering ondergaan en die reek van die vuur nie aan hulle gekom het nie. Nie eers die reek nie. Daarop het Nebukadneser gesprek en gesê, geloofd sy die God van Sadrag, Mesag en Abednego, wat sy engel gestuur het en sy knegte verlos het, wat hulle op hom verlaat het en daar die bevel van die koning oortree het en wat hulle liggame oorgegee het om geen ander God te dien of te aanbid nie, behalwe hulle God. Daarom word deur my bevel gegee dat enige volk, nasie of taal, wat oneerbiedig spreek oor die God van Sadrag, Mesag en Abednego, stikkend gekap en van sy huis een mitshoop gemaak sal word, omdat daar geen ander God is, wat so kan verlos nie. Toe die koning Sadrag, Mesag en Abednego voorspoedig laat wees in die provinsie Babel. Een besondere verhaal, wat ons dan hier lees, net een vers vir u, voorhou in hoofstuk 2 vers 28, wat gaan oor die beeld wat die koning gesien het in sy droom. En Daniel maak die volgende uitlating in 2 vers 28, maar daar is 'n God in die hemel, wat geheime openbaar, en hy het koning Nebukadneser bekend gemaak, wat aan die einde van die dag sal gebeur, u droom, en die gesigte van die hoof op die bed was so. So die koning het 'n beeld, droom gehad, en Daniel sê vir hom, dit is tekens van die eindtye. Dit sal bekend wees aan die einde van die dag. Die regeringsstelsels soos daaraan was, en die beeld is dan uitgelê. U, o koning Nebukadneser, is die kop van goud. Maar na u sal daar 'n ander koninkryk opstaan. So hier was Daniel, sy vriende weggevoer, die nasie, Jerusalem as gereg is weggevoer, Babel toe, en daar in Babel aangekom, was hulle aangestel dan sekers van hulle om in die koningspaleis te werk, en ander weer as diensknegte in tuine en huise ensovoorts te werk. En die Heere wys vir Daniel beelde en goed wat nog op die verre toekoms wys.
So voor die Babyloniërs regeer het, was dit die Assyriërs in 800 voor Christus. Toen in 580 voor Christus, die Babyloniërs. In 530 voor Christus, die, wie? Meer en Perse, baie mooi. En na hulle in 300 voor Christus, die, Grieke. Die Grieke het geregeer. U sal onthou die uitspraak en goed van Alexander die Grote, wat die wêreld se taal in Grieks verander het. Hoekom? So dat die Nuwe Testament in Grieks geskryf kon word, wat 'n baie ryker taal is. En na die Grieke, die Romeine, in 30 voor Christus, oorgevat het, keisers het geregeer, en dan het die Jode dan ook onder die keisers geleef, en Jesus is gekruisig, nadat Pontius Pilatus die bevel gegee het. En hulle het geregeer tot die hele eind, tot na die kruisiging van die Here Jesus. Maar tans, wie regeer tans die wêreld? Of wie het die wêreld regeer, kan ons maar sê, so 100 jaar terug. Die Engelse. En die Skotte het ook op 'n stadium. En nou tans is Amerika redelik in bevel van die wêreld. As Amerika teen iets is, dan kan niemand eintlik teen dit opstaan nie. So daarom is dit interessant om die oog op Amerika en op Israel te hou, om te kyk wat gebeur in die wêreld. En dan Rusland, wat ook 'n geweldige rol speel in die tyd waarin ons lewe. Wat die Bybel baie profeseer dan ook oor maak. So, hierdie is 'n brief wat toe afgespeel het. Maar let mooi op, dat baie van die goed wat in Daniël uitgespreek is, en wat gebeur, wys op die verre toekoms. Daar is baie goed waarna ons kan kyk, en soos die beeld van goud, silwer, koper en yster, en voete van klei wat in ons tyd, sodra die koms van die Here plaasvind, in vervulling sal gaan. Praat van die diere, hoe die diere sal wees. Dit praat van spesifieke getalle, wat 62 sewetalle word oor die volk uitgeroep. Dis alles dinge wat in ons tyd in vervulling gaan. Ons wag daarop dat daar 10 konings oor die wêreld aangestel sal word. En hoe een sal opkom en 3 van hulle sal ontwortel. So hierdie is geskiedenisbrief, maar hierdie is ook 'n futuristiese brief, 'n toekomstige brief, wat wys op die verre toekoms, of op die tyd waarin ons lewe. Ek wil vir u sê, Daniël 3 het plaasgevind, so wat 550 jaar voor Christus. Maar weet u hoe relevant is hierdie brief in 2024? En ons sal vanmôre daarna kyk, hoe dit dan vir hulle 7 maal warmer gestel word. Hoe die vuur 7 maal warmer gestel word. Daniël en sy 3 vriende is dan opgeneem in die paleis, en Daniël voortreffeliker as die ander, en hy is die een wat dan die drome uitlê, en hy is, vir 'n oomblik is Daniël in 'n hoër posisie geplaas as sy vriende, want Daniël het ook nie gebuig nie. Maar het was nie Daniël nodig om te buig nie, want hy was nie onder die algemeenis nie, hoekom nie? Daar is baie type beelde vir ons in Daniël. Byvoorbeeld, Daniël was verhoog, omdat hy die drome kon uitlê. Daarom was hy nie geraak toe almal moes buig nie. Maar sy vriende was geraak, die Joodse manne was geraak. Daniël se vriende is geraak en hulle moes buig. Die gedagte van Daniël, hoekom Daniël nie daar was nie, as ons dit sou vorentoe verwys,
na die tyd wat nog moet kom, die 7 jaar van verdrukking, gaan die kerk ook verhoog word, uitgehaal word, gereed word, maar die Joodse manne sal deur die verdrukkingstydperk moet gaan. Maar in die verdrukkingstydperk gaan hulle 'n keuse moet uitoefen, of hulle gaan buig of nie. Die koning wil homself verhef deur 'n beeld van God, van goud, laat oprig. Die opdrag is gegee dat almal moet buig voor hierdie beeld en hierdie beeld aanbid. Met ander woorde, die knie buig en sê, jy is ons God. Jy is ons God. En dan die precieze lengtes van die beeld, hoe groot hy is, hoe breed hy is, en sovoorts. Nou weet ons ook van ons lees in Openbaring van 'n beeld wat opgerig sal word. En die beeld wat ons van lees in Openbaring is precies dieselfde hoogte en grootte as daar die beeld wat opgerig is. Ek lees so kortliks vir u. En hy verlei die bewoners van die aarde deur tekens wat aan hom gegee is om vir die dier te doen, deur die bewoners van die aarde te sê dat hulle 'n beeld moet maak vir die dier wat die swaard wond ontvang en lewendig geword het. En dit is hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat die dier en sy beeld nie aanbid nie. Is daar al so 'n beeld gemaak in die wêreld wat die presiese hoogte en breedte van daardie beeld is? Ja, daar is 'n beeld gemaak. In 2021 is hy opgerig. Hy word genoem The Giant, presies dieselfde grootte. En raai wat kan daardie beeld doen? Daardie beeld kan praat, natuurlik deur luidsprekers, daardie beeld verander van gelaat. So hulle sit in 'n rekenaar en hulle tik enigiets in en daai beeld in die beeld van byvoorbeeld Nelson Mandela. En almal wat hom aanbid kom val daar voor hom neer. Ander, so daardie beeld, een van hulle gedagtes is, ons is mos lief vir selfies, om 'n selfie van jouself te neem. Nou kan jy nie dink, sê hulle, as jy so in toe kom, jy klim in die phone booth, en hy scan jou, en daai massiewe beeld verander in 'n groot jy. En jy kan soos God lyk. Jy kan soos 'n God word. Dis so ver die tegnologie gaan. En ons lees dan hier, as iemand voor daar nie neerbuig nie, word hy gedood. En as iemand die teken van die dier nie verantvat nie, kan hy nie koop of verkoop nie. So hier lees ons dan in Daniël, dat die duivel wat 'n beeld wou gebruik om almal te laat buig, en dat hulle die Here verloon. En om te dink, die Jode was weggevoer na Babel toe. En waar is die Jode? Waar is die Joodse manne wat geglo het in die God van Abraham, die God van Isaac en die God van Jakob? Waar is daar die massas wat weggevoer is? Hulle almal het die knie gebuig voor daardie beeld.
anders was hulle doodgemaak. Sommige het gebuig, enkel is het nie gebuig nie. Eintlik sê almal het gebuig, voor hierdie afgod. Satan tempts to destroy our faith. God tests us to develop our faith. Because faith that can't be tested, can't be trusted. False faith fails. True faith grows and brings glory to God. Die Satan kom en hy versoek. Gaan jy val vir hierdie versoeking om jou te vernietig sodat jy God kan verloën of gaan God dit gebruik om jou geloof, jou vertroue in hom op die proef te stel, om te kyk of jy gaan buig en of jy nie gaan buig nie. En as jy nie buig nie, ons dink nou aan die 7 jaar van verdrukking. Dat ons gaan gelukkig nie in die 7 jaar van verdrukking daar wees nie. Soos Daniel, pre-trip, is Daniel gepre-trip weggeruk. En ons gaan gelukkig so pre-trip weggeruk wees. Maar watter mate van verdrukking gaan ons eers deurgaan? Voor die wegraping. En ek wil vir u nie net sê dat daar gaan nog tye kom wanneer mense die knie gaan moet buig. Ek wil vir u sê, daar is al klaar tye. Wanneer die mens, wanneer die kind van die Here die geleentheid gegee word, om te staan op vir die Here, staan op vir dit wat jy glo, of buig eerder onder die wêreld. En dit wat die wêreld aan ons voorhou. Hoeveel kinders van die Here is daar, wat maar net buig, by al die goed wat vandag oor ons pad kom, LGBTQ ensovoorts. Ons buig voor dit, en ons praat dit goed. Kerke is die groepe waar het tans die meeste goed praat. Wat doen ons? Ons buig die knie voor die wêreld. Wanneer Jesus nie gepreek mag word nie, gaan ons dan eerder maar nie Jesus spreek nie, want ons wil nie ander offend nie, of gaan ons opstaan vir die Here Jesus, wanneer Jesus se naam uiterlik gebruik word, en hy in sy naam gelaster word, gaan kinders van die Here opstaan, of gaan ons eerder buig, by die wêreld, wanneer hulle 'n mokkerie maak, van God en die avondmaal en die beeld van openbaring, wanneer hulle dit een bespotting daarvan maak, gaan die kind van die Here daarby buig, of gaan hy staan vir sy Here? Dis nie meer in die toekoms nie, dis nie meer van gaan ons eendag nie, nee, dit is klaar, kinders van die Here, buig jy by die wêreld, buig jy vir dit wat die wêreld sê, as die staat sê, jy sal dit doen, sal jy dit doen, of sal jy teestand sê, nee, my Here, my woord sê so, ek doen eerder dit. God toets die drie manne se geloof, en hulle sien die heerlikheid van God, omdat hulle staan vir hulle koning Jesus. Nou is die tyd wanneer die geloof van die kinders van die Here getoets word. Sal ons vrees? Wat as hulle ons doodmaak? Wat as hulle ons in die vuur oorgooi? Wat as ons onthoof word as ons Bybels van traktuins uitdeel? Wat as ons vervolg gaan word ter wille van ons geloof? Wat van as ons nie gaan praat soos die wêreld en doen soos die wêreld nie? En vir alles buig,
waar hy Satan na ons kant toe gooi, sal ons lauw raak in die gebruik om die Here te dien. Of sal ons lauw raak? Die Here dien of lauw raak? Ons het gesien in die lockdown, hoe maklik is dit vir hulle, om die kerk se deure te sluit. En hoe maklik buig ons daarby. Terwyl restaurante ander plekke mag ook wees, maar die kerk is gesluit. Hoeveel streng maatreëls is op die kerk geplaas? Nie op die wêreld nie, maar op die kerk. Ons praat nie meer van baie dinge wat in die toekoms lê nie. Ons is reeds daar om te toets of ons gaan staan vir die Here Jesus en of ons gaan buig voor die vyand. In COVID het ons het gesien so baie keer. Ek dink aan mense wat in restaurante gaan sit het, maar dan sê hulle nie, hulle kom nie kerk toe nie, is te gevaarlik om in die kerk te kom sit. Maar sê, okay, jy kan in 'n restaurant gaan sit. Nie is te gevaarlik om in die aand uit te gaan. Nie gevaarlik om in die aand uit te gaan vir die wêreld nie, maar is te gevaarlik om in die aand uit te gaan vir kerk. Sal jy begin twyfel dat God jou nie uit daardie omstandighede kan verlos nie? Die Here toets ons geloof of ons gaan groei, en die Satan kyk of jy gaan buig voor hom en dinge wat hy wil hê van ons. Dink aan so baie wat vra, waar is die koms van die Here? Waar is sy beloftes? Die Here is lankmoedig. Hy wil nie dat mense moet verlore gaan nie, maar dat almal gered moet word. Waar is die Heilige Gees wat julle sal lei in die waarheid? Waar is die sterk hand van God wat besig is in arbeid en werk in moeilike tye? Wanneer die vuur 7 maal warmer gestel word, wanneer dit moeilik gaan gaan in hierdie wêreld, gaan u buig of gaan u nie die knie buig nie? Wil die teks lees in 1 Petrus 4 vers 12 sê, geliefdes, verbaas julle nie oor die vuur gloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproeving dien nie, asof iets vreemds oor julle kom nie. Hy sê, geliefdes, verbaas julle nie as die vuur gloed van vervolging oor julle kom, wanneer het begin swaar gaan, omdat jy opstaan vir die Here. Maar die probleem is, die kind van die Here staan nie meer altyd op vir die Here nie, daarom is daar geen teekanting nie. Ons gaan saam met die vloei van die wêreld. Staan ons nog op vir dit waarvoor ons moet opstaan of nie? In 1 Petrus 1 vers 5 tot 8. Wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tye. Daarin verheug julle heel, al word julle nou, as het nodig is, 'n kort tydjie beproef, onder allerhande beproewinge, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is as goud, wat vergaan, maar deur vuur gelouter is, bevind mag word, tot lof en eer en heerlikheid, by die openbaring van Jesus Christus. Vir wie julle al het julle om nie gesien nie, tog lief, van wie julle al het julle om nie gesien nie, tog glo, en julle verbly met onuitspreeklikheid en heerlikheid en blydskap en die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Gaan julle deur die vuur van beproeving gaan,
Of gaan ons buig by alles wat die wêreld vir ons gaan ingooi? Wanneer dit 7 maal warmer raak, wat gaan ons doen? Gaan ons buig of nie? In Matteus 5 vers 12 sê die Here, salig is julle, wanneer julle vervolg word, en valslik allerhande kwaad in julle gespreek word om my ontwil. Gelukkig is julle. Dit alles verwys na die eindgebeure, Openbaring 13, wat ons nou gelees het. Vers 1 van ons gelese gedeelte, het hy een beeld, Nebukadnezar een beeld laat oprig. 60 el is 30 meter hoog. So hoog was daar die beeld. Die beeld wat hulle in 2021 opgerig is, gerig het is ook precies 30 meter. Die beeld se naam is The Giant. Met ander woorde 10 verdiepings hoog. Hulle is van plan om daar die beeld in 21 stede reg oor die wêreld op te sit. Sodat mense daarin kan gaan en die beeld kan verander en daar kan aanbid. Om 'n heiding in 'n Boeddha beeld te verander, druk van 'n knoppie en die Boeddhas kan kom aanbid. Nou kan ek dink hoe die antichrist daai beeld kan gebruik, dat hy veranders om te lyk soos die antichrist, en dan moet mense voor hom neerval en hom aanbid. Hy moet kan buig en praat, sing, verander van gedaante. Nou daar die beeld kan, sy kop beweeg, hy kan sy arms swaai. So is daar die beeld klaar geontwerp. Net interessant, dat so type beeld reeds bestaan. Die vuur sal aangeblaas word. Net so in die laaste tyd sal die vuur aangeblaas word. Daar is 'n teks in Daniël 3 vers 19. Maak dit 7 maal warmer as wat nodig. Maak dit warmer. In die Nuwe Testament is, vooral in Openbaring, is daar ook 'n woord, wanneer hy praat van, hy kom gauw, wanneer dit swaar raak. En die Griekse woord waar daar gebruik word, is die woord taku. Taku. Wat is dit, 'n taku? 'N takometer. Maar nou weet jy wat is 'n takometer? 'N refcounter is 'n takometer. Dit praat van, wanneer daar die refs in die rooi ingedruk word, wanneer dit al warmer en vinniger op mekaar en al harder gaan beweeg. En net so in die tyd waarin ons lewe, neem dinge toe. Maar net tot op 'n punt waar die kerk daar uitgeruk gaan word en nie deur die ergste hoef te gaan nie. Ons kyk na 'n paar gedagtes, na 4 gedagtes. Heel eerstens sien ons in ons gelese gedeelte, dit daag die kind van die Here uit in moeilike omstandighede. Die kinders van die Here gaan nie deur die groot verdrukking nie. Geluk my julle hart, en Dominee Jurgens sal seker volgende week in sy reeks daaroor praat. Eerste rede hoekom? Die 7 jaar van verdrukking staan bekend as die toorn en die woede van God. Sy grimmigheid word daarin uitgegiet. So die vraag is, gaan Jesus sy toorn en sy woede en sy grimmigheid oor sy bruid uitgiet? Nee. En ons sien telkens in die woord, van voor die vloed het God vir Noag
weggeruk. Voor het erg gaan het, het die Here hulle bewaar, en dat die skrif is vir my redelijk duidelik. As ons kyk na chronologiese verloop van openbaring, is dit ook baie duidelik. Want openbaring 2 en 3 is die kerk, en openbaring 4, ewenskielik is die kerk in die hemel, terwyl openbaring 6 die verdrukking op aarde begin, is die bruid in die hemel, en die bruid sing in die hemel. U is waardig om die boek te neem, want u het ons gekoop uit elke nasie, stam en taal, en u het met u bloed die prys betaal. Lees ons. Terwyl die sewer van verdrukking op aarde, en dit op aarde al warmer en warm gestel word. Maar steeds vandag wil ek vir u sê, die kind van die Here word uitgedaag in ons omstandighede, om te kyk of ons in omstandighede, wanneer alles korrup is, of u en ek korrup gaan wees. Hier word hulle verplig. Verloon God, of ontvang die loon van hulle dade. Erken dat die wêreld jou beheer, en buig die knie. Vers 4 en 5 het ons dit gelees. Julle word aangesê, o volke, en nasies en tale, sodra julle die geluid hoor van die horing, fluit, siter, luit, harp, doedelsak, en allerhande muziekinstrumente, moet julle neerval, en die goue beeld aanbid, wat koning Nebukadnezar gemaak het, julle sal. Dink in COVID tydperk is ons geleentheid gegee om keuse te maak, of is ons gedwing, julle sal, julle moet, julle het nie 'n keuse nie. En so word die kind van die Here reeds in 'n drukgang ingeplaas om te buig. Die bevel gegee. Vers 7 lees ons. Daarop die oomblik toe die volke die geluid en harp, fluit, alles hoor, het al die volke, al die nasies, al die tale neergeval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadnezar opgerig het. Almal het neergebuig en aanbid. Selfs die Jode, daar was net 3 gevind. Net 3 wat geweier het om te buig. Hoe maklik is het om eerder saam met die massas te gaan? As almal buig, kom ons buig maar. Of gaan ons bly staan vir die Here Jesus? As jy nie staan vir iets nie, gaan jy val vir alles. Jy gaan buig vir alles. 3 Joodse manne buig nie. Word nie beïnvloed deur die massas nie. Word nie deur groepsdruk geknak nie. Word nie bang vir dit wat aan hulle voorgehou word nie. Is nie bang vir hulle dreigemente nie. Ek dink so in Handelinge, toe Petrus hulle gedreig is, stop het, julle mag nie meer praat oor die naam van die Here Jesus nie. Anders word julle in die tronk gegooi. En Petrus antwoord, om God meer gehoorsaam te wees, as wat julle. En maak Petrus die kol, die besluit. As God sê buig, dan buig ons voor hom. As God sê vertel, dan vertel ons. Jammer, ons moet God meer gehoorsaam wees as aan julle. Hoe baie keer hoor ek mense sê, ja, Jesus het gesê, gee aan die keizer en eer die keizer en eer die koning. Pas op, om nie die koning te eer, bo die koning nie. Jesus kry eerste plek. As enigiets teen die Here Jesus is, dan staan ons daar teen op. Staan vir die woord van die Here, staan vir die heiligheidsstandaard van die woord van die Here, staan vir die standaard van die woord van die Here, staan vir die kerkbywoning, staan op teen sonde, staan op teen aborties, staan op teen leens, ensovoorts, ensovoorts. Vers 12 sien ons dan in ons gelees gedeelte, daar is Joodse manne,
wat u oor die bestuur van die provinsie Babel aangestel het, Sadrag, Mesag en Abednego, hierdie manne, het hulle ook koning aan u nie gesteer nie. O, wat 'n wonderlike dag sal dit wees, as kinders van die Here hulle nie steer aan die wêreldse wette, te buig by die wêreldse gesag, maar om op te staan vir die Here. As jy getoets word, sal jy getrou bevind word. Sal jy buig, of sal jy staan? In die tweede plek, gee die kind van die Here 'n geleentheid om te getuig. Vers 13 tot 18. Nebukadneser, in die eerste plek, het toornig geword. Kwaad geword, omdat daar drie manne is wat weier om te buig. Wie dink hulle is hulle? Ek hoor het gereeld oor die radio, oor die nuus. Wie dink die kinders van die Here is hulle, dat hulle nie hoef te buig by dit wat die wêreld by voorbuig nie? En hy het woedend geword en die bevel gegee, bring hulle hier. Vers 14, is dit met opset, hoor die hart van die koning, is dit met opset? Sadrag, Mesag en Abednego, dat julle my gode nie dien nie, en die goue beeld wat ek opgerig het, nie aanbid nie, is dit met opset? Is dit as prus? In ons taal sê ons gesê, traai jy my, soek jy my, wil jy koppe staan? Wil jy hardkoppig wees? Vers 15 B maak die koning uitspraak en hy sê, en wie is die God wat julle uit my hand kan verlos? Wie is jou God wat jou uit die hand van hierdie wêreld kan verlos? Wie is jou God? Die wêreld dink, hulle het die verlossing, hulle dink hulle het die mag oor lewe en dood, hulle dink hulle het mag oor die kind van die Here. Hulle het selfs gedink hulle het die mag oor Jesus. Onthou wat het Pontius Pilatus gesê? Pontius Pilatus sê vir Jesus, ek het die mag om jou te laat kruisig, en ek het die mag om jou te laat gaan. Wat sê Jesus vir hom? Jy het geen mag nie. Al mag wat jy het, is deur my Vader gegee. En Pontius Pilatus het gesidder. Hierdie koning het gesidder. Daar word vir ons baie keer geleentheid gebied om op te staan vir dit wat ons glo. So paar jaar terug, na 94, het Dominee Soen Sevenster, Dr. Soen Sevenster en Dr. Pieter in die vuur gooi. Die vuur is so warm, dat die ouens wat hulle in die vuur gooi, die sterkste manne, brand dood. En die koning se gelaatskleur verander, want daar gebeur iets snaaks. Hierdie manne word doodgebrand. Maar die ander drie manne, niks nie. Vers 24 sê, en koning Nebukadneser verskrik geword, en haastig opgestaan, sy raadsmanne toe gespreek en gesê, het ons nie drie manne geboeid binne in die vuur gegooi nie? Dis wat ons gedoen het. Hulle is geboei. Hulle is in die vuur. Hulle antwoord en sê aan die koning, sekerlik o koning, en hy sê, kyk, ek sien vier manne los binne in die vuur wandel, sonder dat daar 'n letsel aan hulle is. Die een van die vierde een se voorkoms lyk soos die van 'n gode seun.
Wie is die vierde persoon in die vier? Die Here Jesus is die vierde persoon in die vier. So hy saam met hulle. Jou geloof laat die vijand sidder. Hy word verskrik en hy bevraagteken. Wat gaan hier aan? Openings sidder. Agab het gesidder. Konings in Daniël in Handelinge 12 het gesidder. Waar God in ons lewens werk. Waar die wêreld sien wat die Here in ons lewens doen. Sidder die ander. Ek dink soos daar iemand is wat getuig teenoor die wêreld van die werk van die Here in sy lewe. Raai wat dan sidder hulle. Om te dink God kan groot en wonderlike dinge doen. Geloof bevestig Godse beloftes in die vier. Die Here het gesê, ek is met julle. Kyk nie angstig rond nie, ek is julle God. Ek versterk julle, ook help ek julle, ook ondersteun ek julle met my reddende regterhand. Jesus het gesê, ek is met julle, kyk, ek is met julle, tot aan die volleinding van die wêreld. Jesus het gesê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belast is, en ek sal julle miskien rus gee. Nee, ek sal julle rus gee, sê hy. God sê, ek is met julle. Toe Nebukadneser nader gekom in die opening, Sadrag, Mesag, Abednego, knegte, van die allerhoogste God, gaan uit en kom hier. En hulle het uitgekom, want hy kon nie ingaan nie. Hoeveel beloftes is daar in die skrif, waar hy sê die vuur sal jou nie brand nie. Al val daar 1000 aan jou sy, en 10.000 aan jou rechter, na jou sal het nie aankom nie. Sommige roem op prinse, onder op perde, maar ons sal roem in die naam van die Here. Hy sê, soos engelen gaan ons bevel gee, om ons op die hande te dra. Die pes sal ons in die nacht nie steek nie, die son sal ons bedag nie steek nie. Hoeveel beloftes is daar en in hom is dit ja en in hom is dit waarheid. Ek is met julle. Ek sal julle nie achterlaat nie, kyk ek kom gauw. Ek kom gauw, wanneer julle sien daar die woordkie takko, takkometer. Ek kom gauw, wanneer die refs in die rooi is, die wêreld lyk soos 'n pot, wat wil bars, weet dat my koms is naby. En geen mag is vir die Here te groot nie. Geen siekte is te groot nie. Geen aanslag is vir hom te groot nie. Net as die Here dit toelaat, om jou geloof te toets in die vier oën van beproeving. Vers 28. Daarop het Nebukadneser gespreek en gesê, geloof sy die God. Want daar was 3 manne, wat bereid was om nie te buig nie. En wie sy naam is groot gemaak? Geloof sy die God van Sadrag, Mesag en Abednego. Geloof sy die God, selfde woorde wat Job sê, geloof sy die Here, mag sy naam groot gemaak word. Vers 29, daarop word deur my bevel gegee,
dat enige volk, nasie of taal, wat oneerbiedig spreek oor die God van Sadrach, Mesach en Abednego, stikkend gekap en hulle huise mishof van gemaak word. Om my begeerte dat het weer gesê sal word van die Christelike geloof. Vreselik as iemand uitsprake maak of die Here Jesus se naam laster, mag hulle gedood word en stikke gekap word en hulle huise mishof van gemaak word as iemand oneerbiedig spreek teen ons God. Maar weet jy wat die probleem ons laat toe? Dat hulle so praat oor ons God. En ons staan maar eerder terug, laat hulle ons God se naam laster. Is dit nie maar tyd om op te staan vir die naam van die Here nie? Sodat die ander nasies kan hoor en glo, dat ons basyn sal maak wanneer hulle ons God laster. En nie sal terugstaan nie. En jou geloof dan getoets word. Of jy gaan staan en of jy gaan buig. Wanneer word 'n skip se breekkrag getoets? Daar in die hawe, waar het veilig is, of daar buite op die rowwe see, waar hy van alle kante afgeslaan word, en geruk en gepluk word. Jy kan stilletjies gaan wegkruip daar in die hawe, of jy kan op die marktpleine kom, en opstaan vir jou koning Jesus, en dat allemaal weet waarvoor jy staan. Denk so aan die kinders, kinders, weet jou klasmaats, jy staan vir Jesus. Of praat ons saam, lyk soos hulle, doen net soos hulle. Weer die mense by die werk, ek staan vir Jesus. En al kom daar vervolgendes, ok, want my God is in staat om ons te verlos, uit alles, wat na ons kant toe kom. Dien jy die Here vandag nog soos wat jy hom gedien het, die dag toe jou siel uit genade gered het, dien jy hom nog so, of jy die vlammetjie al begin flou brand, die ywer is nie meer daar nie, die getuienis is nie meer daar nie. Niemand weet, ek is 'n kind van die Here nie, ek is 'n geheime agent. Dien jy nog die Here soos wat jy behoort? Sien jy nog die hand van die Here in jou getuienisse? In die siele met wie jy praat. Raak dit vir jou al warmer en warmer. Want die woord van die Here sê vir my, weer dat daar in die laaste dae swaar tye gaan kom. Dit gaan warm raak. Die refs gaan in die rooi hardloop. Maar jy, waarmee gaan jy jou besig hou. Denk so aan die woorde van die Here Jesus, waar hy sê, as die seun van die mens kom, sal hy die geloof op die aarde vind. Sal daar nog iemand wees, wat opstaan vir Jesus? Of buig allemaal maar net, voor die vijand? Buig allemaal maar net die knie, en sê, ek gaan saam met die stroom, want ek wil nou nie 'n dwarstrekker wees nie. Ons kan amper duidelik sien in die tyd waarin ons lewe, wie staan vir Jesus, en wie staan nie vir Jesus nie. Mag die Heer ons help en ons genade gee. Wanneer het warm word, die Heer te dien, met meer ywer, meer passie, mag die Heer ons help, amen. Benie, as jy recht kan jy vir ons omwys,
Kyk so kortliks na hierdie beeld wat daar reeds opgerig wat hy kan doen en hoe hy gebruik kan word in die tyd waarin ons lewe.